So ons het nou gepraat oor 'n klomp ander goed by Horse en toe vergeet ek amper van hierdie ene, nê. Nee. Check gou hier. As jy lus is om onkruid te spuit op jou koring nie. Kyk hier. Right. So. Daai ding wat ek en jy gesê het sal nie werk nie. Nie in nee. Suid-Afrika nie. En toe werk hy. Niks organies. So hierdie is 'n organiese onkruidbeheer. Ons bring hulle in, ons het 6 meters, 9 meters, 12 meters en dan die grootste een wat ons in het vir hierdie jaar te koop is 'n 15 meter masjien. Nog steeds Duitsland 3 meter opvou, Duitse kwaliteit. En hy skoffel die koring basically net so, hy tikkel hom, haal die onkruid uit en jy kry sommer daai as jy nie te genoeg koue het nie, dan stres hy hom ook sommer bietjie aan stoel hy lekker, nê. Nee. Ek dink as jy hom wil mooi verstaan, hè, dat hy maak eintlik die klontjie los, dan vrek die onkruid in die klontjie. So die klontjie word droog, dan vrek die onkruid in die klontjie. So dit is 'n baie stadige bewerking en jy kan sy aggressiwiteit wat hy nie jou plantjie seermaak nie, kan jy deur middel van hierdie hulpsilindertjies in hierdie springs kan jy hom meer aggressief en minder aggressief net stel. Ons was daar by Douglas, Prieska, nê? Nee? 24 meter. So, die ouens wat daai gedoen het laas seisoen, ek wil net weet wat was toe die sukses rate gewees met daai goed? Wat was hulle terugvoer? 'n Fantastiese terugvoer, regtig. Ons het van nou weer van daai kliënte gaan kuier en hulle sê dis 'n masjien wat hulle eintlik al lank al moes op hulle bedryf gehad het, vrugtig bespaar. Okay, so. Jy wil gif bespaar, koring, daai tipe van goeters, daai Horsch, nê. Nee. Dit is regtig, jy moet hierdie ding sien werk. So kom kyk by Horsch. Kuier vir hulle hierso. Ek weet nie eens wat jy gestaan plaasnommer nie. Is 28 en 23. 28 en 23 in daar langs Klaas, man. Kom net die kant toe. Klaas Fieler is hier onder. Tussen Klaas en Agri Afrika. Daar's hy. Dan weet jy die regte plek oorkant van Seil. Okay, nou weet ons presies. Kyk vir die blim. Right. So, ons sien vir julle by Nampo 2026 volgende week. Groete.